Ons vier vandag Vadersdag. So vir al die vaders, ek hoop jy word daarom op hierdie dag 'n bietjie bederf en ek hoop jy sal ook hierdie dag geniet. En hierdie boodskap wil ek spesiaal ook rig aan al die vaders en al die manlike figure in ons huise. Jy sien as jy gaan kyk na al die nuus wat ons lees die afgelope tyd in die koerante, in die nuus en alles wat reg oor die hele wêreld aangaan, dan hoor jy baie van al hierdie slegte en afskuwelike dinge wat die manlike figure, die vaderfigure in huise aanvang teenoor die man teenoor sy vrou en die man teenoor sy kinders. En dan besef 'n mens net, hoorie, maar is daar nie iets korts in ons lewe nie? Is ons nie besig om 'n fout te maak teenoor ons gesinne as die kom ons sê nou maar as die manlike figure in ons huise nie? En daarom wil ek juist die boodskap spesiaal verrig vir al julle mans om net 'n bietjie te gaan bedink in terme van hoe Jesaja geroep was en hoe God sy lewe verander het sodat hy dan kan gaan met 'n boodskap na die volk toe om dan vir God te lewe en om sy boodskap van die Here oor te dra aan die volk. En mag dit jou as vader en as man in die huis ook jou lewe so beïnvloed en so aanraak dat jy ook sal gaan bedink hoe God aan jou verskyn het in sy heilige teenwoordigheid. Kom ons bid saam. Almagtige Vader, baie dankie vir hierdie dag. Baie dankie Here dat ons vandag Vadersdag kan vier. Baie dankie Here dat U ook ons Vader is. Dat U vir ons lief is, dat U vir ons 'n nuwe lewe gegee het. En ek bid Here dat elke vader en elke manlike figuur ook aangeraak sal word deur die figuur wat U vir ons is en was in ons lewe. Here, dat ons geïnspireer kan word deur U wat ons Vader is, om te kan streef om opreg en met liefde te lewe teenoor ons huisgesinne. Amen. Genade en vrede vir jou van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Die gedeelte wat ek vir julle gaan lees is Jesaja 6. Ek gaan vir jou lees net vers 8, maar ek gaan vir jou vra dat jy by die huis verse 1 tot en met vers 13 sal lees. Jesaja 6 vers 1 tot 13. Maar kom ek lees vir jou vers 8 en daar staan: Toe het ek die Here oorvra, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? Ek het geantwoord, hier is ek, stuur my. Kom ek lees dit weer. Toe het ek die Here oorvra, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? Ek het geantwoord, hier is ek, stuur my. Hierdie vers is nogal, dit is vir my interessant dat hy op so baie unieke plek geleë is binne in die konteks van die hele hoofstuk 6 van Jesaja. Nou in die gedeelte vers 1 tot 7 vertel vir ons van Jesaja se ontmoeting met die Here. Die Here hy begin met die Here wat op die troon sit met die serafs in die teenwoordigheid van die Here. En Jesaja is oorweldig met hierdie almagtigheid, met die soewereiniteit, met die heiligheid van die Here. En dan in vers 5 is hy is so beïndruk, ek weet nie of mense kan sê hy is geskok nie, maar hy is so beïnvloed deur God se almagtigheid, dat hy in vers 5 dan sal sê, dit is klaar met my, ek is verlore. En hy erken dan eintlik ook sy eie lewensweg wat hy geleef het, want hy sal byvoorbeeld sê ook, elke woord oor my lippe was onrein, en dan kom die seraf, en hy vat 'n gloeiende kool, en hy kom druk dit in die mond van Jesaja, en dan word daar vir hom gesê, jou sondes is vergewe, jou oortredings is vergewe. Dan kom vers 8, en dan na vers 8, dan kom die bevel, die opdrag, die boodskap wat God vir Jesaja gee. En hy sê vir hom, vat hierdie boodskap, en gaan vertel dit vir Israel. Nou ek dink vir ons, elkeen van ons, as kinders van die Here, is dit so belangrik om vir ons, om vir onsself ook te vra, maar hoe sal ek reageer as die Here gaan vra, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees?
Vers 8 laat dit lyk asof hy dadelik reageer, want hy antwoord dadelik, hy sê, hier is ek, Here, stuur my. Hy sê dit met groot oortuiging, hy sê dit, hy het nou net onlangs gesê, hy is verlore, dit is klaar met hom, maar nou sê hy, maar Here, hier is ek, stuur my. En ek dink dit is belangrik dat ons moet weet, hoe groot invloed het God se genade in 'n mens se lewe, dat hy sê, jou sondes is vergewe. Ek het verlede week ek verwys na daai spasie tussen die mensdom en God het dit vernou deurdat hy na Moses toe gegaan het in die brandende vuur vir hom gesê, trek uit jou skoene, want die plek waarop jy staan is heilige grond. Hoekom? Want God is nou teenwoordig, hy is nou besig met God se dinge, hy is besig met God, en dis presies wat hier ook gebeur. Jesaja moet besef hoe heilig God is, hoe almagtig God is. En toe hy sien hoe nader God aan hom beweeg en hy beleef, maar dit is God met wie ek hier te doen het, dan besef hy, hoorie, maar my lewe is eintlik maar niks teenoor God nie. Ek is so klein, ek is so nietig, my lippe, my woorde is so onrein. En daarom sê hy dan, dit is klaar met my. Maar dan tree God in met sy genade en hy gee vir hom verlossing, hy gee vir hom 'n nuwe lewe en dan vra God, maar wie sal nou my boodskapper wees? Jy sien, Jesus tree juis ook in namens God en hy tree in hierdie wêreld in en hy bring vernou daardie spasie wat tussen jou en God is en God gee Jesus Christus sodat jy ook tot vergifnis en tot versoening met die Here kan kom, sodat jy dan as 'n gestuurde van God kan lewe. Ek dink 2 voorbeelde wat ek graag vir julle wil noem is wat vir my baie mooi aansluit by hierdie gedeelte, ook by die roeping van mense, was die disippels. Petrus, as 'n mens dink aan sy lewensverhouding wat hy gehad het met Jesus op aarde, en dan ook Paulus se lewe. Dis ook vir my 'n baie goeie voorbeeld wat aansluit hierby. Jy sien, Petrus, hulle en die disippels, het heeltyd gesê hulle glo in Jesus, ja, hulle was lief vir Jesus, maar hulle het nooit regtig verstaan, wat is dit wat Jesus eintlik hier kom maak nie. Totdat Jesus aan die kruis sterf, totdat Jesus vir hulle sê, maar ek kom om julle sondes te vergewe, totdat Jesus uit die dood uit opstaan, en toe begin daar 'n liggie in hierdie disippels se koppe aangaan. Toe begin hulle besef, hoorie maar, God het gesê hy gaan kom om vir ons te sterf aan die kruis. Hy het gesê hy gaan vir ons nuwe lewe gee, nou het hy. So met hierdie nuwe lewe word die disippels dan so bemoedig, dat daar nie 'n einde is aan hulle stop, 'n einde aan hulle liefde vir God is nie, dat toe Jesus vir hulle sê, gaan na die nasies en maak mense my disippels, toe is die disippels reg, toe is hulle gereed, toe weet hulle presies wat hulle moet doen. Paulus, dit was presies dieselfde. Paulus het die onrein man, onrein woorde, vreeslike dinge gesê van die godsdienstiges, van die gelowiges eintlik, die kinders van die Here. Wat doen God? Hy vernou daai spasie met Paulus, Jesus kom tree in, hy verblind hom, hy sê vir hom, maar dit is ek, hoekom vervolg jy my? Petrus kom tot bekering, hy begryp wat beteken Jesus se kruisiging vir hom, vir sy lewe, en wat doen hy? Daar's nie 'n einde, hy het soveel beweging in die gang gesit, om die evangelie te gaan dra. Jy sien, ek en jy, ons vat baie maklik hierdie Bybel, en ons lees dit as die heilige, onfeilbare woord van die Here, en ons dink dit beïnvloed ons lewens, maar daar is 'n proses wat ons ook moet verstaan, wat baie nodig is, en dit is om te kan weet dat God vir ons versoening gegee het. En hoe affekteer dit dan jou lewe? Bemoedig dit jou ook, soos wat dit Jesaja moet bemoedig? Sien, Jesaja, hy het met soveel oortuiging geantwoord, hier is ek, Here stuur my. Maar hy het nog nie geweet wat is die boodskap nie. Hy het nog nie geweet wat is dit wat hy na die volk toe moet gaan nie. Dalk, mens weet nou nie of hy nou gedink het dit gaan mooi woorde wees nie, maar en dit is hierdie gedeelte van Jesaja 6 wat dit vir ons bietjie vreemd laat klink, of dit maak dit vir ons vreemd voel, want die boodskap wat God vir Jesaja gee, is nie 'n gewone boodskap nie. Dit is nie 'n boodskap van, maar jou geloof het jou gered, of ek gaan vir julle verlossing gee nie. Inteendeel, dit is alles behalwe 'n bemoedigende boodskap. Die boodskap wat God vir Jesaja gee, is om vir die Israel te gaan sê, julle is traag van begrip. Julle sien nie, julle luister nie.
julle wil nie meer hoor nie. So God stuur vir Jesaja en hy sê vir Jesaja, gaan maak hierdie volk traag van begrip. Gaan maak dat hulle nie sien nie. Gaan maak dat hulle my nie hoor nie. Dis 'n vreeslike boodskap, dis 'n vreemde boodskap. Maar hier in die einde van die verhaal in vers 13, dan besef 'n mens net ook dat hierdie stomp wat gaan oorbly, is die gewyde geslag van die Here. Jy sien, God tree in om vir ons genade te gee. God tree in om vir ons versoening te gee. God tree in om vir ons verlossing te gee. Ek meen, dan kan ek en jy ons nou verstaan hoekom God die een is wat daar op die troon kan sit. Hy is die Almagtige. Net sy kleed alleen kan met sy heiligheid die tempel kom vul. Jesaja het dit beleef, hy het dit gesien, hy het dit gevoel. En het jy dit al gevoel? Het jy al die heiligheid van die Here gevoel? Die heilige teenwoordigheid, die heilige alomteenwoordigheid van die Here. Jy sien, die oomblik wanneer jy werklik waar gaan verstaan en begrip hê wat God se genade vir jou lewe gaan wees, dan sal jou hele lewenswyse verander. Jou uitkyk teenoor jou vrou, jou uitkyk teenoor jou kinders, jou uitkyk teenoor almal rondom jou gaan heeltemal verander. En ek dink so in die tye waarin ons lewe vandag, is dit nodig dat ons as gelowiges moet besef dat God wat sy seun vir ons gegee het aan die kruis, maak dat ek en jy moet anders te gaan luister en anders te gaan kyk na hierdie wêreld, dat ons met 'n ander wysheid moet gaan leef in hierdie wêreld. En as ons dit nie doen nie, dan begryp ons nog nie wat is God se genade nie. Dan het ons nog nie begryp wat dit beteken as God sê jou sondes is vir jou vergewe nie. Dan verstaan ons dit nie. Inteendeel, dan kan ons dalk sê ons glo dit dan nog nie eers nie. Maar die oomblik wanneer jy sê jy glo dit, die oomblik wanneer jy sê ek aanvaar hierdie vergifnis wat U vir my gegee het, dan gaan jy anders te hoor. Jy gaan anders te kyk. Dit wat in jou kop aangaan, jy gaan anders te dink oor die wêreld en oor almal rondom jou. Jy gaan anders te dink oor jouself. En ek dink juist, dit is wat ek dink baie van ons mans in Suid-Afrika nodig het. Ek dink dit is 'n boodskap wat ons moet hoor om te kan besef, maar het ek werklik waar al my lewe vir die Here gegee? Het ek werklik waar al besef dat die Here my sondes vir my vergewe het? Want toe Jesaja dit besef het, toe besef hy, hoorie maar, die Here is almagtig, hy het dit gesien, hy het dit gevoel, hy het dit beleef, en daarom sê hy dan, Here, hier is ek, stuur my Here, stuur my na die mense toe, sodat ek die boodskap kan oordra, stuur my met U heilige woord, om dit te gaan verkondig in hierdie wêreld, stuur my om so goed as moontlik te kan gaan leef teenoor ander mense, my medemense, my naaste, teenoor my vrou, teenoor my kinders, teenoor wat my eie hartsbegeertes is. Die vergifnis van sondes het 'n baie groter invloed op ons lewens as wat ons dink. Dit is nie soos Stefan die Berg altyd sê, dit is nie 'n get out of free jailkaartjie nie. Dit is 'n ewige losprys wat vir jou betaal is. En jy moet daardie losprys gaan lewe in hierdie wêreld. En as jy gaan, Jesaja het begryp wat dit beteken, toe God vir hom sê, jou sondes is vergewe. Toe verander dit sy lewe. Dit het Paulus se lewe verander. Dit het die disippels se lewe verander. Mag dit ook jou lewe verander. Maar mag jy dit glo en so glo dat jy kan gaan weet, wat is die boodskap wat die Here vir jou gaan gee om in hierdie wêreld te gaan verkondig, sodat jy anders kan lewe, anders kan hoor en anders kan sien en kan gaan kyk in hierdie wêreld. Amen. Kom ons bid saam. Here, mag U ons lewens deur die vergifnis van ons sondes, ons elkeen so diep aanraak, dat ons anders sal hoor, dat ons anders sal kyk, dat ons anders sal dink. Ek bid vir elke vader, ek bid vir elke man in ons land, in ons wêreld, dat ons geraak sal word, soos wat Jesaja geraak was, deur die vergifnis van sy sondes, deurdat U vir hom 'n nuwe lewe gegee het. Mag elkeen van ons ook so aangeraak word, dat ons dan nie sal kyk na ons geliefdes. Amen.